Hy sê hy op sy les. Na 3 weke kuier in Namibië is 'n besoek aan die Namibnau Kloofpark 'n gepaste afskeid. Veld is mooi. Nou nie soos die D707 se kniehoog blinker nie. Maar eerder die woestyn se geel skynsel mooi. Die gemsbok is vet en die zebras is verspot. Die volstrui se kroos is groot. Ek verkyk my. Dit is nou 3 jaar wat ek oop oog loop vir 'n woestyn verkleermannetjie. Weer met hierdie besoek, deur die mesem en rondom henties. Maar hy bly my ontwyk. Dalk volgende keer. Al reik nie meer as 60 km/h nie, moet ek tog af en toe in die pad ook kyk. En daar sien ek hom. Net 5 tree voor die groen kar en ek pluk in die stuurwiel. Met die klapgeluid wat van die voorwiel afkom, beteken ek was te stadig. Ek sal nie omdraai vir my eerste woestyn verkleermannetjie nie. Die klap echo veel dieper as my ore. Die veld lyk nie meer so mooi nie. Selfs nie eers die aandse son onder by bloedkoppe help vir my donker gemoed nie. Ek sit by my vuurtjie toe hy ligvoet in die ligkring indraf. Hy sê eibib. Ek tel 'n klip op om hom te verjaag, nog steeds moerig omdat ek te laat in die pad gekyk het. Wag, sê hy, luister. Ek sit nie die klip neer nie. Jy dink nou net so ver as die groen anties wat vanaand by die lodge lekker gemsbokstuik eet. En môre wou hy maak oor die leeujagters. Of die mense wat in die leeuse gebied bly met hulle bokke en beeste en donkies en die antiese bloeddruk opjaag, dan slaap sy vanaand rustig in die lodge se mooi bed. Daar waar ook eers olifante en leeuws geloop en gelewe het. Die Namib is nie net hulle wêreld nie. Daar is muise en toktokkies ook en goggas wat in hul witseas bly. Elkeen se lewe is vir homself eweveel werd. Solank daar balans is, lewe almal soos dit hoort. Ek weet jy is kwaad oor die ongeluk, maar ek wil jou leer. Weet jy dat jy gemaak het dat daar vanaand 'n aasvoël kyk en met 'n volmaag gaan slaap het? Net so te volstruisbaar baie kykens, want jakkalse moet lewe en volstruise ook. Kom jy, vra jy. Omdat jy nog net 'n klein bietjie verstaan, maar jou hart is reg om meer te leer. Dink jy ek weet nie van die water wat jy vandag begin op vir die versamelvoels gegee het nie? Dink jy ek weet nie dat jy nie soos die jagters die springbok net in terme van biltong sien nie? Die Namib is mooi en deel al lankal baie van sy geheime met jou, maar oorlewing moet soms wreed wees. Verstaan jy? En hy verdwyn net so stil soos hy gekom het. Lang sit ek en staar na sy spore, en ek word bewus van die stilte, die algehele afwesigheid van mense. Ek sit die klip neer en gaan kruip in die blou tentjie, sonder om bang te wees vir skerpe joene. Haitsie se les vir vandag is verby. Môre is 'n nuwe dag, en my verstand 'n bietjie groter.